vers 15. En daarom is Yeshua middelaar van een nieuwe testament, zodat terwijl daar het dood plaasgevind het, vir die verlossing van die oortreding onder die eerste testament, die wat geroep is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Yeshua is middelaar van die nieuwe testament, maar hy red ook die onder die oude testament. Dat is wat hier staan. Hulle is in bewaring gehou, en sy bloed red hulle ook. En baie keer dan wonder ons, wat het nou van hulle geword? Maar hulle is in bewaring gehou. Onthou die gedeelte wat hy neergedaal het na die doderyk, wat het hy gedoen? Hy het vir die gevangenis in die gevangenis gepreek. En hy het vir die evangelie verkondig. En toe het hy hulle gevangen geneem. En saam met hom gevat. Maar dis hulle wat in bewaring gehou is. Die rykman was nie daar nie, hoekom? Want hy het hom nie in die eerste verbond gesteer nie. Hy is een rykman, hy het geen verbond nodig en hy is in homself kyk. Maar die wat aan die verbond gehoorsaam was, wat gedoen het, wat gesê het, was ook in die doderyk, maar in die plek van bewaring. En toe Yeshua hierdie prys betaal met sy bloed, toe gaan hy na hulle toe en hy vat hulle saam, want sy bloed is ook vir hulle gestort. En dis wat vers 15 sê. Vers 16. Want waar het testament is, moet noodsaaklik die dood van die testamentmaker aangekondig word. Okay, testament is iets wat ons gebruik in ons lewens. Elkeen van ons wat hier sit, het 'n onaktiewe testament. Hoekom is hy onaktief? Want ons lewe nog. Maar as hy doodgaan, as daar nou iets met jou gebeur, jy hartaanval kry en slaat jy neer, dan raak hy aktief. Wat hier staan in vers 16, want waar het testament is, moet noodsaaklik die dood van die testamentmaker aangekondig word. Wie is die hoof van ons testament? Yeshua. Is hy dood? Hy het doodgegaan, he. Hy is aangekondig. Hy het gesterf. Die testament het uitbetaal. Hy gaan nie uitbetaal nie. Hy het uitbetaal. Ons leef in die nuwe verbond. Yeshua het wel weer opgestaan, maar hy het gesterf. Hoekom moes hy mens word? Sodat hy kon sterf. Dink daaraan. Hy moes vlees en bloed aanneem soos ons, sodat hy kan doodgaan. Want as hy nie kan doodgaan nie, kan ons nie erf nie. Kan hy nie sy bloed stort nie. Vers 17, want die testament is geldig by sterfgevalle, aangesien dit nooit van krag is, solank as die testamentmaker nog leef nie. Daarom is ook die eerste testament nie sonder bloed ingewy nie. Hierdie Hebreërs 9 bly net besig met die bloed. Hy sê, daarom is die eerste testament nie sonder bloed ingewy nie. Hoekom is hy nie met brood gedoen nie? Of met vrugte nie? Die testament soek bloed. Vers 19, want toe elke gebod volgens die wet deur Moses aan die hele volk aangekondig is, het die bloed van die kalvers en die bokke saam met water en skarlaken, rooi wol en hiesoep geneem en die boek self en die hele volk besprenkel. Vers 20, en gesê, dit is die bloed van die testament wat God met die oog op julle verorden het. Die bloed is die bloed van al die diere. En hy sê, dit is die bloed van die ou testament. Vers 21, en hy het ook die tabernakel en al die gereedskap van die diens net so met die bloed besprinkel. En byna alles word met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. En elke offer wat gebring was, het bloed by betrokke gehad. Nou wonder mense hoekom, is vader bloeddorstig met respect gesê. Hou hy van bloed wat vloei. Nou kom ons kyk, ons het 'n leidraad. Ons gaan na Levitikus toe, Levitikus 17 vers 11. En ons sien, God doen nie sommer net en nou nie. Hy is absoluut perfek en volmaak. Want die siel van die vlees is in die bloed. Okay, kry nou vir jouself 'n spieël. Dan staan jy voor die spieël en kyk jy. En wat sien jy? Jy sien die vlees. Maar as jy na die vlees van jou kyk, dan weet jy, hier is nie sommer maar net materie nie. Ek bly binnenkant in die vlees. Ek is daar binnen. Jy is nie dit wat jy sien nie. Jy is jou daar binnenkant. Vers 11 sê, want die siel van die vlees is in die bloed. Nou wat is jy? Is jy die siel? Ons lees van 'n verlore siel en 'n geredde siel. En al die siele van Israel het dit en dit gedoen. So jy en ek is die siel. Nou kyk jy in die vers, hy sê, want die siel van die vlees, want die mens van die vlees is in die bloed. Nou kyk jy in jou vlees so in haar spieel en dan sê jy, nou waar is ek? Nou definitief in die verstand, nee, maar daar bo nie, in die nuwe is. Hy sê waar jy is nie,
want ek is hier in die vingers ook, en ek is daar onder in die tone ook, en ek is in die bene, en ek is in die rug, ek is oralster, en as jy jou bene afsit, dan gaan jy nou nie dood gaan nie, en dan is die bene man hy dood, weet, want jy is daar uit, nou wat maak dat die bene lewe? Die bloed. Kyk net hierdie groot wetenskaplike geheim, wat Vader vir ons hier gee, want die siel van die vlees, is in die bloed, en ek het dit aan julle op die altaar gegee, om vir julle siele versoening te doen. Jo, is groot woorde hier. Want die bloed bewerk versoening deur die siel. So wanneer jy na bloed kyk, is dit nie sommer maar net nog iets nie. Binnenin, 'n mens, en 'n bil, en 'n kalf, en 'n stier, se bloed, is daai liggaam, se siel. As jy doodgaan, wat word van jou siel? Gaan hy dood saam met die bloed? Hou aan lewe. So dis net 'n vervoermiddel vir jou, terwyl jy 'n liggaam het, waar jy is in hierdie liggaam, in die bloed. Hy gaan nou aan, daarom het ek aan die kinders van Israel gesê, niemand van julle mag bloed eet nie. Ook die vreemdeling wat onder julle vertoef, mag geen bloed eet nie, en elkeen uit die kinders van Israel, en uit die vreemdeling wat onder hulle vertoef, wat een stuk wild of een voël vang, wat geëet mag word, hy moet die bloed daarvan laat uitloop, en dit met grond toemaak. Want wat die siel van alle vlees aangaan, sy bloed is met sy siel verbind. My bloed is met my siel verbind. En elkeen van ons, die sit, sy bloed is met jou siel verbind. Hulle is vast in mekaar. Die dokters het al synthetiese bloed gemaak, en dan vervang hulle jou bloed, met synthetiese bloed in jou aan lewe. Dit beteken nie dat jou siel kan binnen in die bloed bestaan. Anders jy doodgegaan het. Dis wat gebeur. Dis wanneer jy doodgaan. As jou siel nie meer aan jou bloed verkleef is nie. Adam en Eva, wat het met hulle gebeur? Hulle bloed het besmet geraak. Dis wat gebeur. En nou kom Yeshua met perfekte bloed. Dis ook om hy nie mag sondig wees nie. Want as sy bloed net soos ons in. Het sal nie help nie. Ons het een antidote nodig, soos die Engelsman sê. Ons is besoedel in ons bloed. En ons moet by iemand regte, volmaakte, skoon bloed kry, om ons bloed weer skoon te maak. Dit is nou letterlik. Ons praat van gees, mens. Maar onthou jy, jou siel, is ook nie letterlik nie. Jy kan nie jou siel sien nie. Jy kan wel die lichaam sien waarin jy bly, maar jy kan jou siel sien nie. En wanneer jy doodgaan, is jy uit die lichaam uit en dan... Jou siel bestaan, maar jou siel is nie jou lichaam nie. Dis die groot ding wat ons hier moet sien. Jy hou aan lewe as jou siel en jou bloed van mekaar geskei is. Jou siel is nie afhanklik van jou lichaam om te lewe nie. Hy bly in jou lichaam en dit hou hom op hierdie aarde. Goed, kyk wat sê Matteus 10 vers 28, want ek wil weet wat is die siel. Yeshua praat, hy sê, en moenie vrees vir die wat die lichaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer, wat die siel sowel as die lichaam kan verderwe in die hel. Kyk, hy maak 'n absolute skeiding tussen die twee. Hy sê, jy leef binnen in jou bloed, as ek het so kan stel. Jy is verkleef aan hierdie lichaam deur jou bloed. En die mense kan jou lichaam doodmaak, maar dan gaan jy skei van jou lichaam. Hulle kan jou nie doodmaak nie. Jy kan die bloed maak wat jy wil. Jy kan dit brand, jy kan dit met 'n hamer slaan, jy kan dit met 'n bom skiet. Jy gaan die siel nie doodmaak nie, die siel onttrek net. Jy kan hom niks doen nie. Kan die siel hel toe gaan? Hy kan hel toe gaan. Kan hy in die vuur brand? Hy kan brand, maar hy kan nie uitbrand nie. Want dis ek. As jy doodgaan, dan gaan jou minute net aangaan soos het nou aangaan. Jy gaan net sien, ah, ek is nou van my lichaam geskei. En alles gaan vir jou baie vreemd wees. Maar jy gaan nog jy wees. Jou gedagtes gaan nog jou gedagtes wees. Jy is nie afhankelijk van die vlees nie. Psalm 43 vers 5 sê, wat buig jy jou neer, o my siel, en is jy onrustig in my? Kyk, hier is twee gedagtes hier so. Hier is een verstand, wat praat met iemand anders. Wat buig jy jou neer, o my siel, en wat is jy onrustig in my? So, jy praat met jouself. Maar is jou bewuste, wat praat met jou mens, met jou siel, met jou ek. Hier is nou net een voorbeeld, net om te wys, dis twee, as jou gedagtes kan afsonderlik dink van jou siel. Matteus 12 vers 18 sê, kyk,
my knegt met hoofletter, wat ek uitverkies het, my geliefde, in wie my siel 'n welbehae het, ek sal my gees op hom lê, en hy sal aan die nasies die reg aankondig. Dis Vader Yahweh wat praat, en hy praat van Yeshua, en hy sê, kyk, Yeshua, wat ek uitverkies het, is my geliefde, in wie my siel 'n welbehae het, in wie Vader Yahweh se siel 'n welbehae het, Hy het ook een siel. Vader Yahweh het een siel. Sy bloed. Hy het nie bloed nie. Want vlees en bloed kan die koninkryk van God nie beerwe nie. Maar hy het een siel. Jou siel is nie afhankelijk van jou bloed nie. Die gedeelte van Hebreërs 9 gaan maximaal oor die bloed. Hoekom die bloed van Yeshua? Ons het nog gelees van die wet. Jy moet bloed eet nie. En ons weet die wet is in Yeshua vervul. En toe is daar nou mense uit Jerusalem uit wat die bekeerdes uit die heidene uit wil dwing. Om die wet van Moses te hou, en hulle moet besny. En toe is al baie groot vergadering in Jerusalem, en hulle sê, kom laat ons besluit wat die ons moet doen. En hulle besluit toe wat hulle moet doen, maar die wet was nie deel daarvan. Nou hier is wat hulle besluit het. Daarom oordeel ek dat ons, die wat uit die heidene hulle tot God bekeer, nie moet bemoeilik nie. Ons moet nie van die lewe moeilik maak nie. Maar aan hulle skrywe dat hulle moet onthou van die dinge wat deur afgode besoedel is, en van hoerery, en van wat verwrig is, en van bloed. Wat van bloed? Die eet van bloed. Hoekom nie? Want daai bloed wat jy eet, het 'n siel in. Dan Johannes 6 vers 53. Dit is nou van toepassing op ons. Ons het nou gekyk na die bloed, en hoe belangrik dit is, en ons weet dat sonder bloed is daar geen vergifnis nie. Nou kom ons by Yeshua, wat vir ons sy bloed gestort het. En Yeshua sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet, en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Daar was 'n verbod op die drink van bloed. En hier is 'n gebod om dit te doen. Jy moet dit doen. As jy dit nie doen nie, het jy geen lewe in jou self nie. Nou wil ons begin sien, waar kom hierdie lewe vandaan? Want in my bloed is ek dood. In my bloed is my siel, maar my siel is dood. Hy het gesterf, en hy is op pad na die doderyk toe. Nou sê Yeshua, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet, en die bloed drink nie, dan het jy geen lewe in jouself nie. Die enigste manier, hoe ek lewe myself kan kry, is die bloed van Yeshua. Nou, hoekom sy bloed? Want sy siel is in sy bloed. Ek het 'n verbod gekry, ek mag nie die diere sy bloed eet nie. Maar ek het 'n gebod, ek moet sy bloed eet. Kom ek nie, die diere se bloed mag eet nie, is ek gaan hulle siel kry. En die gebod, hoekom ek sy bloed moet inkry, is om sy siel te kry. Want dit gaan my lewendig maak, want my siel is dood. Dis ook my so ernstig is oor dit. Nou wat gebeur met die Rooms-Katolieke? Hulle verstaan dit heeltemal verkeerd. Hulle maak letter van dit. En hulle sê, as ek vir jou hierdie wyn gee, dan word dit die bloed van Yeshua. Dit word nie die bloed nie, dit bly wyn. Dis geestaal. So makkelijk kan jy het verkeerd sien. Dit is wel letterlijke bloed. Ek is letterlik in my bloed. Dis waar ek bly. En sy bloed is letterlik vir my gestort. Maar net soos hy gees is, en my siel gees is, kan ek van sy siel inkry. Hoe? Ek moet nie om gaan opgrawe en hoop ek kry nog 'n druppeltjie bloed iewers ter nie. Dis geestelike taal. Kom ons lees het geweet. 53 en Yeshua sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Nou wat is sy vlees? Hy sê, ek is die brood van die lewe wat uit die hemel uit neergedaal het. Julle moet my eet. Hoe eet ons hom? Ek eet die Bybel. Ek eet hom. Ek lees hom en ek lees hom en ek lees hom. Maar ek eet hom. Het is nie net data wat in my kop in gaan lê, nadat ek in my kop uit nie. Ek eet hom soos ek brood eet. En dit word deel van my vleis. Dit word deel van my lewe. 54, hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe. Nou lees ons altyd die stuk en dink ons, is dit nou die nagmaal? Wat is hierdie nou? Gaan die nagmaal my nou red? Hoe kan ons sien dat dit niks met die nagmaal te doen nie? Dit het te doen met my siel wat gesterf het binnen my bloed. Fisies. Maar hy kan my weer lewendig maak. Hoe? Nie die nagmaal nie. Die nagmaal is 'n herdenking daarvan. Maar deur wedergeboorte, weer van bo gebore te word. 55, want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my
en ek in hom. Wanneer is hy gered? Moet jy hom net ken? Moet hy jou ken? Nee. Bly in my en ek in hom. Hoe? In my bloed. Hy kom bly in my bloed. Sy siel kom bly in my bloed. Sy nie, ek is sy tempel nie. Hy doen ons. Nou waar bly ek in die liggaam? In die bloed. En as hy saam met my kom bly, waar bly hy? In die bloed. Binnen in my liggaam. Hy sê ook, daar is baie sondes wat jy kan doen, maar alles is buiten die liggaam. Maar pas op vir hoerery. Want is binnen in die liggaam, en die liggaam is die tempel van God. Hy sê dit, dit is volgens op mekaar. Soos die lewende vader my gestuur het, en ek deur my vader lewe, so sal hy wat my eet, ook deur my lewe. Dit is ons enigste manier om lewendig te word. Hy moet in jou inkom. As sy gees my vir watter rede ook al verlaat, omdat ek in sonde bly wandel, en as kom op die laaste dag, en ek dink ek gaan opgewek word, al wanneer hy vir my opwek, is as dieselfde gees wat in hom was, wat hom in die dood het opgewek het, in my is, dan sal hy my sterflike lichaam ook in die dood uit opwek. Paulus praat, hy sê, ek spreek soos met verstandige mense, oordeel self wat ek sê. Die beker van danksegging, wat ons met danksegging sien, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie? Dis wat ons nou gesê het. Ek het die bloed, en hy het bloed, my bloed is vuil, en sy bloed is skoon. Sy bloed is lewendig, myne is dood. En ek soek gemeenskap met sy bloed, want sy bloed kan my bloed herstel. Dis wat bloed doen. Sy bloed kan my bloed herstel. Die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die lichaam van Christus nie. So my lichaam begin gemeenskap kry met sy lichaam. Jy kan nie in iemand se bloed sy gees sien nie. Jy gaan nie wedergeboorte siel kan sien nie. Jy sal ook nie Yeshua se siel daarby sien nie. Dis vir ons onsienlik. Dan Romeine 3 vers 25. Hom, Yeshua, het God voorgestel in sy bloed, as 'n versoening deur die geloof, om sy geregtigheid te bewys, deurdat hy die sonde ongestraf laat bly het, wat tevore gedoen is, onder die verdraagsaamheid van God. Goed, hier is die tweede wat ons moet gee. Daai versoening kom deur geloof. Ons kan nie iets fisies doen nie, jy kan nie 'n bloedoortapping kry nie, jy kan nie 'n nagmaalbroodjie eet nie. Hier is geloof ter sprake. Vers 26, om sy geregtigheid, Vader Jahwe se geregtigheid te toon, in die teenswoordige tyd, so dat hy self regverdig kan wees, en regverdig maak, wie uit die geloof in Yeshua is. God tree nooit buiten sy geregtigheid op nie. En hier sê hy dit, hy sê, om sy geregtigheid te toon, wat? Hy sê, om die sonde ongestraf te laat. Dis nie geregtigheid nie. Almal sondig, party word vrygespreek en ander nie. Party se sonde word toegereken en ander nie. Dis nie geregtig nie, is ongeregtig. So wat hy sê, is deur my bloed, het ek die prys betaal, en die wat versoen met my bloed, is ek geregtig om hulle sonde nie toe te reken nie. Daarom red sy bloed ons. Daarom het hy sy bloed gestort. Vers 26, om sy geregtigheid te toon in die teenswoordige tyd vandag, sodat hy self regverdig kan wees, dat ons nie kan sê, hy is onregverdig nie. Hy toon en sê, sien julle, dit is regverdig. En regverdig maak, dis ons. Wie uit die geloof in Yeshua is, nie uit die werke nie, uit die geloof. Hy doen dit vir jou, en jy vat dit, en jy eet sy vlees, en jy drink sy bloed. Elke dag. Hoe gereeld eet jy? 3 keer 'n dag. En tussenin, dit meen, heel dag. Hoe gereeld eet jy sy vlees? Heel dag. Hoe gereeld drink jy? Die heel dag. As jy het ophou doen, mag jy dood. En so neem ons hom in. En deur die geloof, verander hy ons.